Ons is die 520 kg gemengde span van HTS Rostein. Ons een groot droom is om die wêreldkampioene te word van 2025. Rostein se geskiedenis met toutrek strek oor 50 jaar. Die seuns en die meisies trek saam as een span, deel van 'n dekade oue tradisie. Toutrek is nie net 'n boeresport nie. Dis die oudste opgetekende sport in Suid-Afrika al van 1836 af. Elke jaar neem maar 1500 atlete deel by die Suid-Afrikaanse Junior Kampioenskappe. En dis massief. Huidiglik lê Suid-Afrika derde uit 72 lande. As daar al ooit 'n spansport was waar elke spanlid elke oomblik 100% moet gee, dan is dit toutrek. Dis nie net 'n sport nie, dis vertroue, dis pyn, dis vasbyt. Elke posisie is belangrik en ons almal het 'n unieke doel op die tou. En as ons dit reg doen, het ons die vermoë om as een liggaam terug te beweeg en 'n medalje huis te bring. Ons het in die SA Kampioenskappe deelgeneem waar 28 spanne bygewoon het. Ons het gewen en is gekies as die nasionale Protea span wat in Engeland in September gaan deelneem. Ons trek nie net meer vir die skool nie, maar vir die hele Suid-Afrika, want nou is ons ook die nasionale span. Dis regtig 'n groot droom vir ons om Worlds toe te gaan en die goue medalje te gaan wen. Coach Morney sê altyd, jy trek soos jy oefen en ons oefen hard vir daardie goue medalje wat ons gaan kry. Ons het al vanaf verlede jaar begin voorberei vir vanjaar se SA's en oorseese kompetisies. Ons het laas jaar aan die Gents Speed toernooi deelgeneem wat vir ons baie ervaring opgetel het as 'n span. Ons verteenwoordig Suid-Afrika, want ons is nie meer die Drostdy span nie. Daarom benodig ons julle hulp om hierdie drome van ons waar te maak. Ons het R650 000 nodig om die droom te laat gebeur. Ons het vir jou nodig. Kom klim gerus saam met ons op die tou en kom ons wys die wêreld wie die Suid-Afrikaners is.